Dinsdag 23 April, baie welkom, hier is die belangrikste nuus waarvan jy vandag moet weet. Suid-Afrikaanse troepe sal nog tot minstens die einde van die jaar in Mosambiek wees en Afriforum sê meer openbare skole moet biblioteke kry. President Cyril Ramaphosa het die ontplooiing van Suid-Afrikaanse troepe na Cabo Delgado in die noorde van Mosambiek tot minstens die einde van die jaar verleng. In 'n skrywe aan die waarnemende speaker van die parlement, Letsetsa Senoli, en die voorsitter van die Nasionale Raad van Provinsies, Amos Masondo, meld Ramaphosa dat die 1495 se voortgesette ontplooiing byna 950 miljoen rand sal kos. Die weermag is in 2021 in die noorde van Mosambiek ontplooi as deel van 'n gebiedsmag van die Suider-Afrikaanse Ontwikkelingsgemeenskap om 'n vlaag van ekstremistiese aanvalle in die noorde van die land te probeer bekamp. Die minister van Gesondheid, Dr. Joe Pahla, sê daar is meer as 2000 onopgeëiste liggame in staatslijkshuise landwyd. Pahla het die inligting in antwoord op 'n parlementêre vraag bekend gemaak. In sy antwoord sê die minister dat die meeste van die liggame in lijkhuise in KwaZulu-Natal is. Die hoofdirekteur vir hospitaaldienste in die gesondheidsdepartement, Dr. Relebogile Ntsha, sê die uitkenning van die lyke is 'n uitgerekte proses om af te handel voordat hulle as armlastiges begrawe kan word. Sy sê die proses kan enige iets van 7 dae tot 'n jaar duur, omdat die polisie dikwels betrek word om te help om die oorledenes te probeer uitken. Die voormalige burgemeester van die Tshwane Metro, Marunwa Makwarela, is vanoggend oorlede. Volgens bronne is hy na 'n kort siekte oorlede. Makwarela was 'n raadslid van Cope en het as speaker van die raad gedien voor hy as burgemeester verkies is met die steun van die EFF en die ANC. Hy het egter kort na sy verkiesing bedank nadat dit aan die lig gekom het dat hy bedrog gepleeg het met sy rehabilitasiesertifikaat na hy insolvent verklaar is. Makwarela het verlede week nog in die hof verskyn toe hy gepoog het om die bedrogsaak teen hom van die rol te skrap. Sy poging was onsuksesvol. Die huidige burgemeester in die Tshwane Metro, Silje Brink, sê ondanks die verskille wat hulle gehad het, is hy hartseer oor sy dood. Hy het sy medelee met Makwarela betuig. Afriforum sê 74,2% van die 22.597 openbare skole in die land het geen biblioteke nie. Die organisasie meen op Wêreldboekedag, wat jaarliks op 23 April gehou word, kom die belangrike rol van boeke in die ontwikkeling van mense op nuut in die kollig. En daarom vra Afriforum van die Departement van Basiese Onderwys om toe te sien dat nog biblioteke by skole opgerig word. In 'n onlangse studie van die departement is bevind dat 43,1% van biblioteke in skole 'n ernstige tekort aan boeke het. Volgens Alana Bailey, Afriforum se hoof van kultuursake, het die departement aangedui dat hy sowat 8 miljard rand nodig sal hê om toe te sien dat alle skole biblioteke kry en dat daar genoeg boeke is in die biblioteke wat wel daar is. Sy sê Afriforum sal sover moontlik ook boeke aan skole skenk. Dit is alles wat jy vandag moet weet. Lewer gerus kommentaar op hierdie plasing, deel dit met vriende en familie en onthou om in te teken op Pretoria FM se YouTube kanaal. Môre maak ons weer so.